Goeiemôre almal, so lekker om weer saam met julle te wees vanmôre. Ek lees vir ons uit 1 Petrus 2 vanaf vers 9. Hierdie is baie bekende vers. Kom ons luister, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis geroep het tot sy wonderbaarlike lig. So God het ons geroep en dis wat ek op die versie wil fokus. Ons ken daai gedeelte van hoe ons werklik kinders van God is, maar hy het ons geroep. Hy het ons in sy koninkryk toe geroep, hy het ons ingetrek en ons moet leer om deel te word van sy koninkryk. Ons moet, soos hy ons inroep, moet ons deel word, want jy kan maklik een kant staan, al is jy ingeroep. Ons kry dit so baie waar mense in die kerk is, maar hulle is nie regtig deel nie. Hulle is in die kerk, maar hulle kom uit Sondag, gou kerk toe, gee hulle deeltjie wat hulle moet gee, wees daar vir die rukkie wat moet wees en dan is hulle fine vir die res van die week. Maar God wil hê ons moet inkoop, ons moet deel word van die koninkryk. Ons moet deel word van sy plan vir dit wat hy vir die koninkryk of vir hierdie aarde van ons het, dat die koninkryk van God neer moet kom op hierdie aarde. En dis deur ons. Deur ons word die koninkryk van God aan die wêreld bekend gemaak. En dis wat God van ons wil hê. In die laaste gedeelte wil ek net weer herinner. Julle is uit die duisternis geroep tot sy wonderbaarlike rig. God het ons geroep tot die wonderbaarlike lig. En dis waar ons is vandag. Kom ons bid saam. Here, help ons om deel van die koninkryk te wees. U het ons geroep, u het ons ingetrek, u het alles vir ons gegee sodat ons kan deel word van die koninkryk. Help dat ons self sal deel word, dat ons self 'n tree sal vorentoe gee en sê maar ek wil deel word van die koninkryk van God. Ek wil deel word van die liggaam van Christus en dit wat die liggaam moet doen in hierdie wêreld. En ek vra dit in Jesus naam. Amen.